Ek is poegaai, soos ek hier sit. Ek het vanmôre vroeg opgestaan, ek het tot gisteraand laat gewerk, ek het skoon gemaak, ek het curry gekook. Nou gaan ek julle wys. So julle kan my volg op you can follow me. I changed my handle to Cowboy Oma. So ek het my handle verander na Cowboy Oma op YouTube. So is at YouTube. Not at YouTube, it's at Cowboy Oma. En op TikTok @CowboyOma. Want ek het so baie mense gehad wat vir my sê, "Oh, jy is oud." Ja, 'n ouma is oud, hopelik. Hopelik is jy nie 16 en 'n ouma nie. Reg? Maar met die wysheid kom die grysheid. In elk geval, ek het vandag, ek is nou 59 hierdie week, so die hele maand hou ek my verjaarsdag. Ek het al hierdie week begin om my verjaarsdag te vier, maar vandag kry ek vriende oor en ek het 'n video gemaak. Asseblief, gaan kyk na die video's. The Cultural Meeting for the Afrikaner Refugees. I made a long video telling you exactly what to expect. And also, the first month in the USA, I took that pamphlet that I used to mail to my transatlantic group of people on WhatsApp and I put it in a video. So you'll have to slow down the video to watch it. En in elk geval, nou gaan ek vir julle wys hoe lyk my tafel. Finally, ek is nou reg. Ek moet nou net gaan grimering aansit. Hier is 'n filter, reg? So kom ons kyk nou. So my huis is baie klein, want hy's net 28 voet breed. So hierdie is wat ek gereed het. Piesangs om te sny, om bo op die curry te sit. Coconut, cilantro. 'n Slaai, 'n tradisionele slaai. Hierdie sit jy hierop. Ek sit die vatdoeke tussenin sodat jy dit maklik kan kry. Hier is die koppies. Hierdie is hibiscus tee met vars appel in bo. Appelsap vir mense en dan sodas vir mense wat sugar-free is. Water is in die refrigerator vir mense wat water wil hê. Ons sit 'n lappie daar, laat dit die nattigheid optel. So, wat het ek hier? Ek het garlic bread. En dat is curry. Mac and cheese. Hasn't worked out yet, the mac and cheese. That's for my granddaughter. That is sweet potatoes, soet patats en rys. Daai is basmati rys. So ek moet miskien daai ander goed nou regmaak. The macaroni. Mac and cheese vir die kleintjie. Want anders te gaan dit nou nie 'n goeie ding wees nie. Laat ek die water afgooi. So waar, dit het gesê, sit ses koppies water daarin. Dis regtig stupid, hè? Dis craft. Nou sit ek hulle sousie daarby en dan sal ek kaas daarby gooi. En margarine. So dis nou wat ek daar doen en ek gaan, so die mense kry al die warm kos hier. My dogter bring 'n komkommerslaai en tomatieslaai en een van my vriendinne bring vrugte. So hierso het ek nou chips, soutigheid, piesangbrood, olywe gestop met knoffel en kaas, bietjie koue vleis en daai chips. Daai chips is lekker. En dan 'n bietjie soetigheid. Ek sal maar net die ou lappie weer daaroor sit. So dis wat ek nou daar het en dan hier op die hoek, hoeveel mense kom? 25. So hier's 'n boek wat my dogter gemaak het vir my vir Kersfees. Van my kleinkinders af. So dit is my boek. En dan het ek my stoel reg vir my kleindogter en haar koeldrank. En hierso kan die kinders in hierdie kamer gaan speel. Die tieners kan hierso sit en speel of wie ook al. En dan gaan ons uit by die deur. En dis 'n lieflike dag buite in Texas. Daar kan hulle sit. Daar's die ons gaan hy pingpong table uitbring. Dan sit die mense nou hier. Jy sien daai koei, daar waar die koei uitdrink. My kleindogter sit hier so in en speel daarin. Ek sit 'n kombersie vir haar daarin en dan sit sy nou daarin. Dit was altyd deel van my fontein. Haar is haar fietsie en lieflike dag buite, né? En so dis nou wat ons gaan doen. Daar's ook 'n tafel daar en daar's twee stoele vir die groter kinders, sien jy? So wat gaan ek doen vandag? So ek het 'n paar gesinne genooi vir my verjaarsdag en ek sou vir jou voorstel, as jy begin om mense oor te nooi, leer hulle van die begin af dat hulle moet 'n side dish bring. Okay? Nou ja, so hier is die komberse. Hierdie komberse is altyd hier en is kussings en komberse. Ek gooi dit op die vloer, wherever, vir die kinders, jy weet, vir my kleinkinders. So wat ons gaan hê, is ons gaan eers daai voorgereg bietjie eet. Ek het 'n hibiscus tee gemaak, wat lekker gaan wees, en ek het vars appel bo-op gegooi. Ek dink dit gaan 'n goeie verjaarsdag wees. Soos my ma maak 'n kaaskoek. My skoonsister maak pavlova vir die dessert. Twee groot pavlovas. Nou ja, kyk, hulle is professionele cooks, or they could be. En dan gaan my vriendin gaan, jy weet, vrugte bring wat sy net daar sal sit. En ek het die ander gesin het ek nie gevra om iets te bring nie. En my dogter bring 'n tamatie en komkommerslaai. Nou ja, al die mense is veronderstel om 1 uur te kom. Dis nou 5 minute voor 12 in die middag, so dis amper 8 uur in Suid-Afrika. Maar ek sal vir julle 'n kort live doen wanneer die mense hier is op YouTube. Volg my asseblief op YouTube @CowboyOuma. Ek het my handle hier ook verander na Cowboy Ouma. Ek is 'n chaplain, of ek was 'n chaplain vir 8 jaar by die Texas State Guard. Het ek my tyd gevolunteer, verniet gewerk unless ek gedeploy het. As ek gedeploy het, het hulle my betaal en ek het deploy na die southern border toe. Ja, Eagles Pass, in charge of sending immigrants to Washington DC. But ja, ek het dit vir 'n kort rukkie gedoen, baie klein kort rukkie. Maar nou ja, so verder, die Texas State Guard deployed gedurende enige disasters en dan help hulle mense. That's what I've done, help people during disaster. You get trained in medical emergency stuff. Yeah, so I've done that. I served like that for 7 to 8 years. So let me ask you, how do you volunteer? Do you volunteer? If not, why not? In elk geval, so verder gaan dit goed met my. Ek moet opgaan en grimering aansit. Ek sal die volgende ene sal ek 'n live doen oor grimering, want hulle wil hê jy moet hierdie lives doen. So ek sal 'n live doen op hierdie ene. Miskien sal ek net 'n vinnige video neem van my familie. Ek kan nie hulle gesigte huis nie, hulle hou nie daarvan nie, jy weet. Ek kan hom nie kwalik neem nie, maar ek sal 'n live doen oor make-up. Maar nou het jy gesien hoe lyk my huis. Ek skuif alles so. Ek was nie die vloer nou nie, want ek was die vloer as hulle eers almal weg is. Ek het na Lily van die veld geluister. Ek meen Lily van die plaas. En sy was saam met Colonel Wyatt gister en vandag in Dallas. Colonel Wyatt was hierso in Texas. Ek het hom nie gesien nie. Ek het nie gegaan nie. Dis 4 ure van Austin af. 3 en 'n half na 4 ure toe. Ja. En ek hoop dit gaan goed met julle. Baie goed. Mag die Here julle ryklik seën. Volg my. Comment, like en volg my YouTube asseblief. Dis verniet. Ek vra jou nie geld nie. En as jy op die Transatlantic Trekkers supportgroep wil wees, laat my weet. Bye.